Goeiemôre maatjies. Ons is op pad Noemerland toe vanoggend. Dit is ons gunsteling deel van die week. Ons het tassies gepak. Ek het lekker vir my vars vrugte in my tassie gepak. Ek het my sonbrandroom op en ons is reg om te gaan. Maatjies, hierdie week leer ons van nommer 9. Nou maatjies, nommer 9 is 'n brandweerman en hy werk verskriklik hard en sy naam is Natie. Natie die brandweerman. Nou maatjies, wat doen 'n brandweerman? 'N brandweerman kyk dat Noemerland altyd veilig is en as hy sien daar's 'n vuur ergens dan blus hy hom vinnig. Hy het altyd sy brandblusser by hom. Nou maatjies, hier is hy. Kom ek wys vir julle. Hier is my nommer 9 na toe die brandweerman. Maar kom ons kyk net eers hoe lyk 'n 9. En mamma gaan vir jou so 9 by die huis kan skryf as jy jou kuns doen. As ons omskryf, dis die belangrikste. Okay. As Natie die brandweerman 'n vuur blus, begin hy altyd en hy krul eers sy brandslang om. Dan gaan hy tot heel bo en hy maak die kraan oop en dan spuit hy die vuur uit. Kom ek wys julle weer. Natie krul eers sy brandslang in die ronde, gaan tot heel bo, maak sy kraan oop en dan spuit uit die vuur, mors dood. So maatjies, kyk, hoe maklik is hierdie. Hier het tannie Renay net haar 9. As mamma jou vir jou, ek gaan vir mamma dit stuur, so hulle kan hom druk, of mamma kan hom teken vir jou, kan jy rooi inkleer, soos wat ek hier gedoen het, of jy kan hom rooi verf. Daai kan jy somme, 'n stukkie ou tou wat by die huis is gebruik, kan plak jy hom net daar. En hierdie het tannie Renay, my vlamme het ek somme met my vingertjies geverf. Ok my maatjies, geniet vanavond die nommer 9 daar by die huis en ons praat gou-gou weer. Tata!